Goeiedag. Baie dankie dat jy hierdie video kyk. Hierdie video is bedoel om jou net vinnig op datum te bring van waar ons is met die hele koopproses, asook om vir jou te vra om jou stem te laat tel. Ek gaan vir jou aan die einde van hierdie video vra om die link wat ek vir jou gestuur het op te klik en dan daar te stem op dit wat ons nou gevra het. So kom ek bring jou gou-gou op datum. In die laaste 2 weke het daar baie gebeur in die kerk se lewe. Jy sal onthou ons het 'n aanbod gemaak van 8.5 miljoen op die grond in Vierlanden en hulle het dit toe aanvaar. Maar dit was net die eerste stap. Daarna moes ons finansiering kry by die bank en dit was 'n uh, dit was 'n regte uphill battle geweest. Maar teen Vrydagmiddag toe Belly Bank my en sê hulle staan 'n 5.9 miljoen verband toe. Waar ek baie opgewonde is en bly is, dis omtrent 'n bietjie meer as 30% deposito. Dit los ons met omtrent 2. 6 miljoen rand wat ons moet deposito sit. En nou, onthou deposito is goed want dit bring jou verband af. Dit is nie sleg nie. Maar dan moet ons nog omtrent 200 000 rand neersit vir prokureursfooi. Gelukkig die kerk betaal nie here regte nie. En dis hele 750 000 rand wat ons spaar ons sê. Dankie daarvoor vir die Here. Nou, ons het nie genoeg kontant nie. En dit is die tweede deel waar ek nou kom met hierdie videoetjie. Okay? En dit is die leierskap, die leierskap van die gemeente het vergader op ehm um, 8 November en ehm um, hulle het toe besluit Sondag 8 November het hulle besluit om voor te stel aan die gemeente dat ons die kerkhuis gaan verkoop. Nou dit by ons basies dat ons die kerkhuis verkoop want dan het ons genoeg geld om die deposito te betaal en om die trekson toe te finansier. So, nou ek weet hierdie is 'n groot ding en en hier's waarom ons jou stem nodig het. Die kerk die die, die leierskap het eenparig besluit om dit aan julle voor te stel. So, hulle is positief dat ons die huis verkoop. Ehm um, miskien moet ek dalk net 'n vers deel. In in ehm um, Mattheus in Matteus 13 vers 44 lees ons dat Jesus vertel drie kort gelykenisse en dit gaan alles oor die koninkryk so dit gaan eintlik daaroor dat die skat in hierdie vers is Jesus Christus en as jy Jesus gekry dan raak jy ontslae van al die dinge in jou lewe om om Jesus om Jesus na te streef en na te jaag in jou lewe. Maar ek tog gebruik Jesus 'n illustrasie uit die sekulêre besigheidswêreld en dis wat ek met jou wil deel. So, ehm um, in vers 44 lees ons met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n skat wat in 'n saailand onder die grond lê. Wanneer iemand dit kry, maak hy dit weer toe en omdat hy baie in sy skik is, gaan verkoop hy alles wat hy het en hy koop daardie land. En dis presies die beginsel wat ons hier volg. Ons weet dit is die volgende stap vir ons gemeente. Onthou, ons kan nie vir ewig in 'n skoolsaal bly nie. Ons ons moet skyp. En hierdie is ons geleentheid om te skyp. Ons het reeds 'n ja gestem daaroor. So die volgende stap is maar nou net om ons laer te raak van die kerkhuis om al die goed te verkoop sodat ons daartoe kan gaan. So hier's wat ek wil hê moet stem. Jy kan nou ja of nee stem en 'n motivering gee. Klik op die link, gaan stem en ek wil jou mooi vra dat jy en jou man of jy en jou vrou apart stem, nie as gesin stem nie, sodat ons net 'n mooi idee kry van almal se stem. Um ek sien uit om van jou te hoor. Baie baie dankie dat jy die video gekyk het. Ek sien uit om vir jou volgende met 'n volgende video nog goeie nuus te gee en um vir julle op datum te hou. Ek kan nie wag nie. Ons trek binnekort. Die Here seën vir jou. Baie dankie dat jy gekyk het.